Goeienamiddag. Kom ons gesels 'n bietjie oor God se liefde vir elke mens, vir elke persoon. Sê my, het jy al ooit gewonder of God jou regtig sien? Nie net as een van miljoene nie, maar as jy. Ek wil jou vandag iets vertel wat jy dalk nooit so duidelik gehoor het nie. God het jou lief. Presies net soos jy is. Nie soos jy dalk eendag sal wees nie, not a possibility, not an eventuality. Xa di haba misi i. Di da ha chi. No. Net soos u nou op hierdie oomblik met al u foute, met al u verskillende mislukkings is. Net soos jy is, net so het God vir jou lief. Nie soos jy sal probeer wees nie. Nou, vandag, jy. Dit is hoekom die heilige Franciscus van Sales sê, wees wie jy is en wees dit ten beste. Dis eenvoudig, maar dit verander alles. Want dit sê vir jou, jy hoef nie eers iemand anders te wees voordat jy waardig is vir God se liefde. In 'n wêreld gevul met oppervlakkige en selfsugtige en materialistiese verwagtinge en vereistes van liefde, sê die heilige Franciscus van Sales en die heilige Louis Brisson vir ons dat God se liefde persoonlik, onvoorwaardelik en eindeloos is. God se liefde vir elke mens is uniek en intiem. Ongeag hul toestand, hul foute of swakhede. God se liefde is onmeetbaar en onverdiend. Dit is nie gebaseer op wat ek gedoen het of wat ek nie gedoen het of wat ek verdien het. Dit is nie gebaseer op my prestasies nie. Vader Louis Brisson sê jy dra iets unieks wat niemand anders het nie. En dit is nie 'n fout nie. Dit is jou geskenk aan die wêreld. In 'n wêreld wat jou dwing om te verander, sê die spiritualiteit, die Salesiaanse spiritualiteit vir ons dat God is klaar lief vir jou. Jy hoef nie te veg vir God se aandag en liefde soos vir mense nie. Jy het dit alreeds. Daarom het hy gesê die maatstaf van liefde is liefde sonder maat. Geen limiet, geen voorwaardes, geen voorvereistes nie. Net pure, suiwere liefde. So wat beteken dit vir jou en vir my vandag? Dit beteken ek kan myself berus. Dit beteken ek moet ophou beklei om aanvaar te word. Dit beteken ek mag my masker afhaal. Want jy is reeds genoeg. Jy is gekies reeds en jy is reeds geliefd. En weet jy wat die wêreld nodig het? Nie nog iemand wat probeer om volmaak, perfek, sonder foute te wees nie. Nee, die wêreld het nog nie 'n afdruk of 'n kopie van iemand anders nodig nie. Nee, die wêreld het jou egtheid nodig. Jou menslikheid, jou waarheid. As jy ooit weer voel jy is te min en jy is nie genoeg nie, wil ek vandag vir u sê, God se liefde vir u en ek is nie net 'n idee nie. Dis 'n werklikheid. Jy is geliefd. Nou, net soos jy is en altyd. Mag God geprys wees. Amen.